gauw een story vertel van ek en nou Henny en nou Andries Kobuba, dat ons gaan visvang het hier onder op die plaat. Maar is dit nou hier by Mierkom? Dit is nou hier by Mierkom. Okay. Nou ek en nou Kobuba, ons is nou baie sterk van die plan, want ons gaat nou voor Henny, gaat ons nou saamvat, maar Henny vang ons nou nie op een zondag vis nie. Ek weet dit, hy het al vir my gesê, hy gaat die zondag vis. Nee, hy gaat nie op een zondag vis vang nie, maar hy sê toe vir ons, maar hy sal saam met ons gaan om die wurmpies te gaan grawe vir die aas nou, die zaterdagochtend. Ek sê toe vir Kobobart nie maar is reg, ons vat toe heen, maar saam na die aas gaan grawe, dan kan ons een bykie meer wurm, en ons is toe hier weg, maar dit is koud. Ons kom daar onder Abrisi, daar by Christmas Bay, en ons wil die wurmpies grawe, en ons grawe nog so bykie, en hier so sê Kobobart, maar luister, dit is nou te koud, ek het een borrel soetwein nie onder in die bakkie, sy seat, en ons op bakkie toe, en hy greep die borrel soetwein daar uit, maar ons polies daai borrel soetwein, Oubie, net daar so langs die water, en toe gaat ons nou grawe, toe grawe heen, is nou so my heel te maak, jy kem ons nou vir heen, en toe, kom ons nou terug die zaterdagmiddag toe ons nou klaar die wurmpies gegrawe het, maar nou pols ons om, hy moet nou saam gaan morgenochtend om te gaan visvang. Hy sê nie, hy vang nie op een zondag vis nie, die Here het vir hom gesê, hy mag nie op een zondag vis vang. Ja. En jy weet ons nou, die ou, hy is ons man om bykie stabbe. En toe ons om aflaai by die huis, met die wurmpies, toe het die ou nou nog een bykie soepin gedruk, en toe sê die ou vir Kobobart, maar luister hier, ek wonder, ek denk jylle twee kan my maak om op die al morgenochtend, ek gaat saam met jylle vis vang. En hy sê daar vir Sari, maar Sari, jy moet daar vir my eiers kook en wors gaan maak vir morgenochtend, ek gaat saam met Loppie en Kobobart vis vang. Sari sê, Henny, maar jy gaan dan nie op een zondag vis vang? Ja, hy sê, man, ek gaat saam met hulle vis vang morgen, die water lyk hom toch te mooi. En die zondagochtend toe tel ons nou vir Henny op en daar gaat ons. En ons kom maar by die see aan en ons daar by die Mierkomse bek, jy weet ons daar by die afgang met die bek, daar stop ons. En ons stap nou eerst rechts na die manese kant en ons sien waar is die gaikie op, maar ek kyk so na gaaswijze kant. Ja, sien ek so een gaikie so links. Ja, nou voorste klipse kant. Ja, voorste klipse kant. Ja, sien ek so een gaikie om te gaan visvang, maar ons stap maar eerst af en maan is, toen ons staan daar, ons krijg niks, ek vat toe nader aan my goed, ek sê vir hulle, luister hier, ek gaan een bykie op en nou, boekant die bek nou staan. Boekant die bek, ja. Gaans by sy kant toe. Nou kom ek daar by die gaikie wat ek gesien het, toe ons daar gekom het, en ons dacht toe, wacht, ek gooi hier so. Man, hy het nie omtrent die geleen nie daar, sit hy, en hy kom die visie, toe is het een galjoen visie, maar hulle kan my sien. En toe ek nou die visie uitbring, toe sien hulle maar nou ek vang een vis, maar toe pak hulle op. Toe kom hulle ook nou, daar na my kant toe. Maar daar sit nou een klip in die water. En hier kom hulle, nou my Henny is ook sommer net haastag, hy wil ook nou. En hy vat sy stok en hy gooi. Maar hy het natuurlijk nou achter die klip gegooi, maar die klip sit binnen in die water. Maar jy kan hom nou nie sien as die water spoel maar nie daar oor op. En hy gooi natuurlijk nou binnen in die water in. Binnen in die klip, en nou sit hy, en nou sit hy, en nou staan hy, en nou staan hy, en ewe skielik, nou wil hy uittrek, en hy trek, en nou sit hy vast hier in die klip. En hy rik, wil die loor kom, en hy rik, en kaps, sê die stok. Breek sy stok? Morsaf, sy stok breek morsaf, want die eerste stuk hang so aan die lijn nou nog, en hy kyk die stok so, en hy gooi die ander stuk so neer, hy sê, die Heer het vir my gesê, ek moet jy op een zondag loop vis vang. Maar ek laat my moest nou ompraat hier twee donders. Kijk, wat doe die Here nou aan my? Hy breek so van my stok. Maar ek nie weet.